Besoekers van oral oor het al vroeg gearriveer vir die veiling wat 11:00 begin. Wildswinkel se vriendelike personeel het meer as 2000 gaste verwelkom. Dit is Wildswinkel se heel eerste veiling vir die jaar, dis die Pietetooi Wildbedryf veiling en ons gesels met Loot Bester. Wat se verwagting het julle vir vandag? Baie opgewondenheid natuurlik hier. Ons is verskriklik opgewonde. Ons is opgewonde die eerste veiling vir die jaar. Ons sien uit na wat die jaar wat in hierdie jaar voorlê. Maar dit is 'n voorreg om met 'n veiling soos Piet se veiling te kan begin. Ek weet die hele bedryf is opgewonde oor Piet se veiling. Ek dink daar's groot afwagting. Die boere het reën gehad. Hulle is opgewonde. En ek dink hierdie gaan die onsekerheid uit die mark uithaal. Na vandag gaan boere weet wat kos 'n bok en daaroor is ons baie opgewonde. 585 kopers het geregistreer en verskeie bekende gesigte het die geleentheid bygewoon. Die veiling het begin en Piet de Tooi was eerste aan die woord. Baie dankie julle vir die ondersteuning wat julle vir ons gegee het, dat julle vanoggend dit moontlik gemaak het dat julle hier kan wees. Ons het regtig uitgegaan we pick the best of the best to help you to take your heart na die volgende levels toe. Die oggend is op 'n ligte noot afgeskop deur Piet wat 'n speletjie met die gehoor gespeel het. Van oud tot jong het deelgeneem aan die kop en sterk minspel en was uitgeskakel tot net enkeles oor was. Christian Edwards van Dynamic Game Breeders was die wenner en was tot almal se verbasing die nuwe eienaar van 'n 30-tuin buffelkoei wat dragtig is van 'n Bayeti seun genaamd Tombo. Okay, buffelkoei 30-tuin dragtig van 'n Bayeti seun Tombo. Na die ys gebreek is, het die verrigtinge begin met die eerste lot wat 'n nuwe rekord was. The biggest one we got, the biggest in all over here, at 3,600,000 guys, three hands up and down here, my bid at the flag, at 3,600,000, all through you, all that. A new record guys, I think they can, they find one of the new differences. SGI, a three SGI. That! A 120 day sentence. There at the flag, are we all out? Fair warning, 110,000 and all done. 110, I think it's a new record for the young girls. They come here, 100 o'clock last or 110,000, by all means. Auction is no doubt in my mind. Great, Machadel again. He wants us for 900,000 and then the number 950 at 9 for the grand. 1 million, my brothers at the back, on the flag, at 1 million, fair warning, no advance. All through, all done. 1 million we got here, 1 million last all. No doubts for growing, ladies and gentlemen. This is an opportunity of a life. Opportunity. 9.4 is a flag. Let's make no mistake. 5. 9.5 city council through at 9.9. On the back, 9,900,000. Here's the hammer. Fair warning, 10 million. Reminds me of September 2016. This 10 million, we have 10 million, we have 10 million now, and get ready here. If it's a 1, a 10.1 million now, and get ready for 10.1 million with Neil Swan now, and advance all through 10.1 we got. Closing time now at 10.1 million. Hold on. Team 15 million, by a mile up here, 10.1 we have, thank you very much indeed. 5.8 we have. Enormous daughter, certified to Horizon. At 5,800,000, we're going to give you all a fair chance here. Faith for God, 5.8, fair warning, all through, all done. Faith for God, million, 5.8, thank you very much indeed. Let's give a big at little million, 3 Horizon cars, fair warning, all through, all done. 9 million, we got here, we're going to buy a big hand there. Certainly one of the best buffalo cows I've ever had the privilege of auctioning. And as I've done now, we're going to give you the last chance there. 10 million with Oki. Here's the hammer. Fair warning. Hold on. 10 million, 10 million we got. Right, bye-bye again. Another big candidate. Thank you very much indeed. It's a 35, 2 million and 50. Right in the front we got. Fair warning. All through. Hold on. 2,000,050. Goeie reine en al, baie dankie. Vandag is die einde van ons veiling. Kom ons gee
Ons het na afloop van die veiling met van die kopers en verkopers gesels. Eindelijk was ons op 'n inligtingstrip gewees en nou het ons kom eindig met 'n paar goed. Ek het vir my mooi Njalas gekoop waarvoor ek baie dankbaar is en 'n paar bosbokke. So ek het goeie goed gekry hierso. Ek is baie tevrede en baie interessante dag vir ons Nimbeers want ons moet die klas goed by ons vorentoe vat. Ons veilings ver van hierdie vlak af, maar Nimbeers is op pad. So ek dink ons is op die pad. Ons sal daarby kom. Die pryse vir my was dit die pryse goed. Dit was eintlik goed dat die pryse nog op so 'n vlak is. Diergoed, goeie materiaal, goeie genetika, goeie pryse gegaan. Swakker genetika, swakker pryse gegaan. Maar ek dink is baie goed. Die pryse was baie goed. Nee, dit was maar 'n rowwe skuif om dit daarby uit te gehou het nie en elke dag te sien hoe word die plek gebou nie, maar ja, dit is 'n lang veiling gewees. Ek dink dit het goed gegaan. Daar was sekere diere wat ek 'n bietjie meer verwag het, maar ek dink elke ou het maar gekry wat hy gesoek het en hulle het dalk mooi beplan wie vat wat se buffel as. Ek dink die ouens het nie te hard beklei nie. Jy weet, so maar was ons beste aanbieding op ons buffel vroulike diere. Ouene van die dag is ek baie tevrede met die pryse en die ondersteuning almal was hierso. Wat vandag hier gebeur het is dit wat die mark vir ons vertel het en as 'n prys vandag hierdie pryse is, dan is dit die mark se prys want al die kopers was natuurlik hier, jy weet. Namibia se man het baie sterk gekoop en ek dink wat vandag natuurlik gebeur het is diere is veral suiwel vroulike diere en ek staan baie sterk daar voor. Ek skiet myself dalk 'n bietjie in die voet, maar jy weet 'n nuwe kleur kan nie alles speel in suiwels nie. As dit 'n suiwel bly 'n suiwel. As 'n jagter 'n suiwel kom jag, dan kom skiet hy 'n suiwel. Nie dit is hy dat of hy is nie. Hy moet skiet 'n suiwel en vandag het vir ons gewys dat top mooi vroulike diere. En ek skiet myself in die voet want ek het ook baie nuwe kleur diere, maar vandag het gewys dat ewen daar in ekstensiewe omstandighede in die Kalahari het ons mooi diere geteel en hulle het vandag ongelooflike pryse gegaan. Ek dink net die bedryf was vir ons almal baie maklik. Ons het net geteel en die vraag was definitief groter as die aanbod en ek dink jy weet jy moet 'n bietjie die boks uit begin te dink en jy moet kyk om vir jou jagters meer te kan bied en ook om dit meer accessible vir hulle te maak. Jy weet so dit was net maklik om net jou op jou grond net rustig te geteel het en die aanvraag was net so groot, jy weet en ek dink die dinge het 'n bietjie verander so, en ons moet aanpas. Ek bedoel ons mense het van die Kaap af getrek hiernatoe. So om 'n bietjie aan te pas is nie die moeilikste ding in die wêreld nie.